hoop. In die tyd wat ons tans beleef hier in Suid-Afrika, voel dit soos 'n leegheid wat tydelik verlore gaan. Ons kyk na die omstandighede om ons en dit wat in Suid-Afrika gebeur. Mense is beetgepak met vrees. Mense is onseker. Mense wonder wat hou die dag van môre in en wat gebeur na hierdie tyd van isolasie. Daar's 'n skrif in die woord van die Here in 2 Korintiërs 4 vers 8 en 9 wat dit so mooi beskryf. In alles word ons verdruk, maar ons is nie te neergedruk nie. Ons is verleë, maar nie radeloos nie. Vervolg, maar nie verlate nie. Neergewerp, maar nie vernietig nie. As ek luister na die skrif en die drukking waarvan hy praat, laat het my aan die gedachte dink van 'n olyf wat in 'n drukpers gesit word om die kosbare olie wat in hom is na vore te bring. Sonder daai drukking, sonder daai omstandighede waaraan die olyf geonderwerp word, sal geen kosbare olie na vore kom nie. En miskien is dit hierdie tyd in Suid-Afrika wat ons tans beleef, is ons soos 'n olyf in 'n drukpers en dit voel of ons gedruk word. Maar mag ek jou vandag motiveer, sonder die drukking gaan die olie nie uitkom nie. Mag Suid-Afrika in hierdie tyd, terwyl dit voel of ons gedruk word, olie van hoop vorentoe bring, olie van opgewondenheid, olie van die blink toekoms na vore bring. Christopher Reeve het gesê, as jy eers hoop gekies het, dan is niks weer onmoontlik nie. Kom ons kies hoop in hierdie tyd van drukking. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons hierdie dag, hierdie volk aan U kan opdra. En terwyl dit 'n tyd van druk is, vertrou ons dat uit hierdie druktyd olie van hoop en olie van 'n blink toekoms na vore sal kom. Help ons om nie net negatief te wees, maar om hoop te kies. In die naam van Jesus. Amen.